Dan kan julle oopmaak by Psalm 50. Psalm 50 in die Bybel. En dan kan ons ook saam lees uit die Dordtse leerreëls hoofstuk 5, maar dit is nou spesifiek die verwerping van dwalings. Hoofstuk 5 paragraaf 7 of artikel 7. So ons kyk hier na die Dordtse leerreëls 5 hoofstuk 7 nie, maar ons, of artikel 7 nie, hoofstuk 5 artikel 7 nie. Ons kyk na die Dordtse leerreëls verwerping van dwalings hoofstuk 5 paragraaf 7. Goed, maar eers kom ons lees Psalm 50 saam. 'N Psalm van Asaf. Die God van die gode, die Here, spreek en roep die aarde, van die opgang van die son af tot sy ondergang toe. Uit Sion, die volkomenheid van skoonheid, verskyn God in ligglans. Onse God kom en kan nie swyg nie, vuur verteer voor sy aangesig, en rondom hom storm dit geweldig. Hy roep na die hemel daarbo en na die aarde om sy volk te oordeel. Versamel my gunsgenote vir my, hulle wat my verbond by die offer sluit, en die hemele verkondig sy geregtigheid, want God staan gereed om te oordeel, Sela. Hoor my volk dat ek kan spreek, Israel, dat ek jou dit kan inskerp. Ek is jou God, oor jou offers bestraf ek jou nie, en jou brandoffers is altyd hier voor my. Ek hoef uit jou huis geen stier te neem of bokke uit jou krale nie, want al die wilde diere van die bos is myne, die vee op die berge, by duisende. Ek ken al die voels van die berge en wat roer op die veld is van my. As ek honger het, sal ek jou dit nie sê nie, want die wêreld is myne en sy volheid. Sou ek vleis van stiere eet of bloed van bokke drink, offer dank aan God en betaal jou geloftes aan die Allerhoogste, en roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp en jy moet my eer. Maar aan die goddelose sê God, wat vertel jy nog my insettinge en neem jy my verbond in jou mond, terwyl jy die tug haat en my woorde agter jou werp. As jy 'n dief sien, dan geval dit jou by hom, en jou deel is met die egbrekers. Jou mond laat jy los in boosheid, en jou tong vleg bedrog. Jy sit en praat in jou broer, die seun van jou moeder beskimp jy. Hierdie dinge het jy gedoen, en sou ek swyg. Jy dink ek is net soos jy, ek gaan jou straf, en jou dit ordelik voor oë stel. Verstaan dit toch, o God vergeeters, sodat ek nie verskeer sonder dat iemand red nie. Die een wat dankoffer eer my, en die een wat op sy weg ag gee, hom sal ek die heil van God laat geniet. En dan die verwerping van dwalings, hoofstuk 5, 7, lees die synode verwerp die dwaling van hulle wat leer. So hierdie volgende is wat die synode verwerp. Die geloof van hulle wat slegs 'n tyd lang glo, verskil net in tydsduur van die regverdigende en die saligmakende geloof. Die synode leer daar teenoor, Christus stel immers self duidelik in Matteus 13 vers 20 en Lukas 8 vers 13 en volgende verse nog 'n drieledige onderskeid vas tussen hulle wat net 'n tyd lang glo en die ware gelowiges. Hy sê, eersgenoemdes ontvang die saad op die rotsagtige grond, maar die gelowiges in goeie grond of in goeie harte. Eersgenoemdes is sonder wortel, maar die gelowiges het 'n vaste wortel. Eersgenoemdes dra nie vrug nie, maar die gelowiges dra met standvastigheid of volharding in verskillende mate hulle vrugte. En ons sal ook nou later bietjie meer kyk wat presies daardie verwerping van dwaling van dwalings 5-7 beteken. Nou, ons is nog steeds besig met die laaste tema van die tulip, die perseverance of the saints, of dan die volharding van die gelowiges wat daaroor gaan, dat die Here die ware gelowiges dan bewaar. Nou, vanaand se tema is die verskil tussen die ware gelowiges en skyngelowiges, en of daar iets is eintlik so skyngelowig is daar mense in die kerk wat nie werklik glo nie. Nou die vraag is, wat ons nou al na gekyk het, is kan iemand hulle geloof verloor? En wat beteken dit
as iemand as 'n gelowige dan voorkom, hy bely dieselfde as ware gelowiges, hy neem deel aan dieselfde aktiwiteite by die kerk en so aan, en dan word hy wel afvallig. So het die persoon dan hulle geloof verloor. Want het kan uiterlik so lyk dan asof iemand hulle geloof verloor het. Het die persoon dan dieselfde geloof gehad as die ander mense? Het die persoon dan wel sy geloof verloor? Nou die Arminiane het geantwoord om hierdie vraagstuk op te los, het hulle gesê, ja, die persoon het sy geloof verloor, maar dit was dieselfde geloof as die ware gelowige is. Al verskil is tydsduur. Dis al wat verskil. So die persoon wat geglo het en toe sy geloof verloor het, het net vir 'n tyd lank geglo. Die ware gelowiges hou net aan glo en dan miskien glo hulle dan voordat hulle dood gaan en dan is hulle gered. So volgens die Arminiane was die inhoud van die geloof presies dieselfde. Die kennis en die vertroue presies dieselfde. Dit is net die tydsduur wat verskil. So dis hoekom hulle sê die tydsduur van hierdie mense wat afvallig geword het, dit verskil net in tydsduur van die regverdigende en saligmakende geloof. So volgens hulle, die Arminiane, is die vertroue en die kennis wat die persoon gehad het voor hy of sy afvallig geword het, dieselfde as die persoon wat aanhou glo. Met ander woorde, dit is dieselfde regverdigende en saligmakende geloof. Nou, moet ons kyk wat leer die skrif. Nou, as ons kyk na die skrif, en ons gaan later spesifiek stilstaan by Lukas 18 vers 13 en 15, maar as ons kyk na die skrif, en ek is daar 'n hele paar gedeeltes, maar Psalm 50 wys vir ons 'n baie duidelike onderskeid uit tussen die valse gelowiges en die ware gelowiges. 'N valse geloof en 'n ware geloof, want dit is eintlik waarop dit neerkom. So daar is mense wat hierdie publieke of uiterlike geloof wys, en daar's mense wat die ware geloof besit. Nou in Psalm 50 sien ons dan hierdie onderskeid. Geloof wat nie net slegs in tydsduur verskil nie, maar werklik in inhoud. Psalm 50 begin, is nou verse 1 tot 6, begin waar die Here aan die sigbare kerk sy bedoeling bekend maak om sy oordeele oor die valse gelowiges aan te kondig. En julle sal sien, is hier waar die Here eintlik sy majesteit wys, hy wys sy krag, hy wys sy gesag, sy heerlikheid, sy wraak, sy geregtigheid en sy getrouheid. Dit is in verse 1 tot 6 en dan sien mens dit ook hierso tot by vers 15 waar hy byvoorbeeld sê daar in vers 14 hy is die allerhoogste en soaan. So hy roep die sigbare kerk bymekaar en hy sê hy gaan hulle veroordeel want hulle gebruik sy verbond, hulle gebruik die sakramente, maar daar is van hulle wat dit nie in ware geloof gebruik nie. So dan kom hierdie waarskuwings van hierdie almagtige God af, ene wat krag, gesag, heerlikheid, wraak, geregtigheid en getrouheid besit. So nou is al hele kerk daar voor hom en onthou hierdie psalm kom dan ook so na die kerk vandag toe. En van vers 7 tot 15, dan is dit, soos hy nou die volk by mekaar het, is hy in 'n mate besig om ook spesifiek met die ware gelowiges te praat. Want hy sê in vers 14, offer dank aan God en betaal jou geloftes aan die Allerhoogste. So hy sê dis reg. Jy moet offers aan die Here bring. Nee, dit is heeltemal reg. Jy moet eredienste toe kom, jy moet bid, jy moet sakramente gebruik, is heeltemal reg. Dit is wat die Here wil hê dat ons in dankbaarheid ook ons lewens offer as 'n welgevallige offer aan die Here. So dan sê die Here dit is reg. Ons moet dit doen. En dan sê die Here vir die ware gelowiges,
en roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp en jy moet my eer. Want vir die ware gelowige beteken dit die dag van benoudheid, die grootste dag van benoudheid, is wanneer ons natuurlik daardie ons sonde besef, die ewige oordeel besef, dis die grootste dag van benoudheid, en dan is dit die Here wat die gelowige dan uitred, want dit is die gelowige wat dan Jesus het, nê, wat die verlossing het. So die Here praat hierso met die ware gelowiges, en hy sê, dis reg wat julle doen, maar vanaf vers 16, praat die Here met die valse gelowiges in die kerk, want hy het nie die kerk hier by mekaar geroep, hy het gewys wie hy is, hy het die gelowiges bemoedig, en nou vanaf vers 16, dan praat hy met die ongelowiges daar tussenin, tussen die mense, die ware gelowiges, en dit is nou die mense wat die uiterlike geloof besit, met wie die Here nou gaan praat, en julle sal sien, in vers 16, dan word hierdie mense, die ongelowiges, mense wat in die kerk is, as goddeloses aangespreek. Maar aan die goddelose, sê God. Maar aan die goddelose, sê God. Nou, in 'n sin wys, hierdie vers 16 sê ook vir ons, die vorige gedeelte het spesifiek met die ware gelowiges gepraat. So die Here praat tot by vers 15 met die ware gelowiges, en dan sê hy, maar aan die goddelose, sê God. En dan sê God, vir die mense, wat daar in die kerk is, wat vertel jy nog my insettinge, en neem jy my verbond in jou mond? Daai neem jy my verbond in jou mond, kan uiteindelik beteken die sakramente, nee, soos hulle sakramente gebruik het, soos hulle die Here se woorde gepraat het en bely het, die regte woorde bely het, dan sê die Here, maar wat vertel jy nog my insettinge en neem jy my verbond in jou mond? So die Here praat daar en wys duidelik dat daar is hierdie ongelowiges, daar is hierdie mense met hierdie publieke geloof, hierdie uiterlike geloof, maar dit is mense wat die Here se woord verag het. Dit is mense wat wel hulle die sakramente gebruik, hulle die samekomste gebruik, hulle bygewoon, hulle die woord gehoor, hulle het selfs die Here bely, maar hulle die woord verwerp. Dit sien ons daar in vers 17, terwyl jy die tug haat en my woorde agter jou werp. Ja, vir hierdie uiterlike gelowiges, vir hierdie mense met 'n publieke geloof, is die Christelike godsdienst maar net 'n uiterlike oefening. Dis 'n ritueel. En dan sien mens by hulle, daar is nie werklik hierdie vrug van ware geloof nie. En dit word vir ons uitgewys daar in vers 18 tot 20. Want het sê daar, as jy 'n dief sien, dan geval dit jou by hom. So jy het nie 'n groot probleem met 'n dief nie. Jy kan miskien sy vaardigheid gebruik. En jou deel is met die egbrekers. Jy het in jou hart, het jy nie so groot probleem met egbreek nie, jy koester dit in jou hart. Jou mond laat jy los in boosheid, en jou tong vleg bedrog. Skinderstories, laster is nie vir jou so groot probleem nie. Jy sit en praat in jou broer. So is nie vir jou een groot probleem om kwaad te spreek van mense nie. Die seun van jou moeder beskimp jy. So jy is nie die ene wat uitgaan om vrede te bewaar nie. En dit is met wie die Here praat, die wat uiterlik hierdie geloof besit, maar in hulle harte is hulle teen God en teen sy gebod. En dan kom die Here se waarskuwing. Baie duidelik en direk in vers 21 tot 20, want die Here sê, hierdie dinge het jy gedoen en sou ek swyg. So die Here sê, hy speel nie speletjies, soos mense met 'n uiterlike geloof speletjies speel nie.
Die Here gaan nie swyg nie. Jy dink ek is net soos jy. Ek gaan jou straf en jou dit ordelik voor oë stel. Verstaan dit tog, o God vergeeters, sodat ek nie verskeer sonder dat iemand red nie. So wat baie duidelik is hierso is die Here gee hierdie waarskuwing. Hierdie waarskuwing aan die God vergeeters, hierdie goddeloses wat daar in die kerk sit, dit is 'n duidelike en 'n direkte waarskuwing. Tog vir die gelowiges onder die volk verklaar die barmhartige Here in vers 23 die een wat dankoffer eer my en die een wat op sy weg ag gee hom sal ek die heil van God laat geniet. So mense duidelik hierso. Baie duidelik in die Psalm die onderskeid tussen die ware gelowiges en die valse gelowiges. Die wat 'n publieke geloof het en die wat 'n ware geloof het. Ja, so, as ons kyk na Psalm 50, dan gaan ons saam met die synode van Dordrecht, die dwaling verwerp van hulle wat leer, die geloof van hulle wat slegs 'n tyd lang glo, verskil net in tydstuur van die regverdige en die saligmakende geloof. Dis net vals. Want hierso wys dit baie duidelik uit, dit daai mense met 'n publieke geloof word goddeloses genoem. Eintlik ongelowiges, want dit is wat goddeloses is, nie? Hulle is eintlik ongelowiges. So daar's nie 'n tydsduur verskil nie, daar's 'n verskil in geloof. Een is 'n publieke geloof, slegs 'n publieke geloof, en die ander is die ware geloof. En dan sien ons ook, hulle dra nie vrugte nie. In hulle harte is daar 'n groot probleem, waar die gelowiges is die wat ag gee op die Here se weg. Soos daai laaste vers ons leer. Hulle dra die ware geloof. So ons verwerp hulle wat leer, die dwaling van hulle wat leer, die geloof van hulle wat slegs 'n tyd lank glo, verskil net in tydsduur van die regverdigende en saligmakende geloof. En dan sien ons hierdie synode hierdie dwaling verwerp. Dit is nogal mooi om te sien hoe mooi hulle die skrif geken het en geondersoek het. Hulle verwerp dit uit Matteus 13 vers 20 en Lukas 8 vers 13. In die verwerping van dwalings 5:7 dan sê dit die synode leer, Christus stel immers self duidelik in Matteus 13 vers 20 en Lukas 8 vers 13 en die volgende verse nog 'n drieledige onderskeid vas tussen hulle wat net 'n tyd lank glo en die ware gelowiges. So wat hulle sê is hulle sien daar in Lukas 8 en in Matteus 13 daar's 'n drieledige onderskeid. Daar's drie dinge wat ons daar kan sien wat onderskeid tref tussen die wat net vir 'n tyd lank glo, so die wat publieke geloof het en die wat ware gelowiges is. As ons nou kyk na Lukas 8 vers 13 en 15, dan praat dit van die wat net vir 'n tyd glo, nê? Die wat net vir 'n tyd glo, hoor gehou. Vers 13 sê en die op die rots dit is nou as die woord verkondig word en die woord val mos op 'n as die saad mos gegooi word wat die woord verkondig en dit val op 'n rots en die wat op die rots is, dis nou die saad of die woord is hulle wat die woord met blydskap ontvang wanneer hulle dit hoor. So hulle het hierdie uiterlike blydskap en dit maak sin, die boodskap maak sin. Hier is hierdie groot verlossing wat beloof word. Hierdie liefde, vrede, dit maak sin. So hulle ontvang dit met blydskap. En hulle het geen wortel nie. Daar is die probleem. Daar's geen wortel nie. Aangesien hulle net vir 'n tyd glo, daai is net vir 'n tyd glo. So daai is daai tydelike geloof. Dit is daai mense wat net vir 'n tydsduur glo. Maar in die tyd van versoeking val hulle af. So as die lewe moeilik raak. Of dit nou is die werksomstandighede, finansies, die om die Christelike lewe te lewe
kry te veel teenstand van familie, vriende in die wêreld. Ek kan nie meer die dinge geniet van die wêreld nie. As iemand begin so worstel, dan is die versoeking te groot en dan verloon hy die geloof. Hy verwerp die geloof. Dan het hy sy blydskap verloor, want sy wol, daar's nie 'n wortel nie. En dan sê vers 15, praat van die wat nou 'n ware gelowiges is. Dit sê, en wat in goeie grond val, so as die woord kom en het val in goeie grond, dit is die wat nadat hulle gehoor het die woord in 'n edele en 'n goeie hart hou en met volharding vrug dra. Ok, so kom ons kyk hoe verklaar die sinode hierdie verse nou, wat ons nou net gelees het? Want het gaan nou aan, daarby paragraaf 7 van die verwerping van dwalings, hoofstuk 5. So hy sê die eerste kenmerk, die eersgenoemdes ontvang die saad op rotsagtige grond. Dis nou daai Lukas 8 vers 13. Maar die gelowiges in goeie grond of in goeie harte. So die eerste verskil wat ons sien is, die ongelowiges het harde harte, klipharde harte. Soos die woord kom, dan is daar net 'n rots. Die woord wat kom na die uitverkorenes, daar is goeie grond. Want dit is die Here wat daai wedergeboorte werk, wat die grond goed maak. So daar is klaar die verskil, nee, is die rots, rotse, en dan is daar die goeie grond. So daar is die eerste kenmerk. So daar is klaar, dit gaan nie net oor tydsduur hierso nie. Dit gaan oor wat werklik die verskil is. Die tweede kenmerk is die eersgenoemdes, dit is nou die wat, die woord wat op die rots val, is sonder wortel. Ja, want die wortel kan nie op die rots val nie. So daar is geen wortel nie. Want hulle het nie Jesus nie. Daar is nie 'n wortel wat aan Jesus groei en jou lewenssap van Jesus af kry nie. Maar die gelowiges het 'n vaste wortel, want daai wortel is Jesus. Hulle het Jesus, en as hulle Jesus het en daai wortel is om Jesus, dan kry jy daai lewenssap wat jou in stand hou vir ewig. So dis die tweede kenmerk van die valse gelowiges teenoor die ware gelowiges, is daar is 'n wortelverskil. Die een groep het nie 'n wortel nie, die ander groep het 'n wortel, die gelowiges. En dan sê die sinode, die derde kenmerk is, die eersgenoemdes dra nie vrug nie. En jy sal sien daar's geen vrug nie. As die versoeking kom, dan val hulle af, hulle glo net vir 'n tyd lang, daar's nie vrug nie. Maar die gelowiges dra met standvastigheid of volharding in verskillende mate hulle vrugte. Kyk daar in vers 15 weer van Lukas 8 en sê dit is die wat nadat hulle gehoor het die woord in edele en in 'n goeie hart hou en met volharding vrug dra. En in die Matteus gedeelte dan sien jy dis die wat veelvuldige vrugte dra. So daar is 'n kernverskil tussen die publieke geloof en die wat ware geloof het. So daar is 'n verskil. Hoekom is hierdie leer vir ons belangrik? Want ons het nou gesien hoe die sinode hierdie dwaling verwerp. Maar die vraag is, hoekom is dit vir ons belangrik? Hoekom moet ons dan hierdie leer vashou? In die eerste plek dat mense nie God laster nie. Dat mense nie ietsie toeskryf aan wat God doen, wat hy nie doen nie. En verseker nie geloof goedkoop maak nie. Mense mag nie die ware geloof gelykstel met 'n valse geloof nie. Die geloof wat God aan mense skenk, is nie 'n goedkoop geloof nie. Jesus het duur met sy bloed betaal. En dan is die waarskuwing en die implikasie vir ons, dat ons self nie die geloof goedkoop moet maak nie. Dat ons nie die Here se woord verag nie.
dat ons weer eens, soos ons hierdie Psalm 50 en die vermanings hoor, dat ons net weer eens bewus sal wees van hoe kosbaar die geloof is wat die Here skenk, dat uiteindelik is dit hulle wat die heil van God sal geniet. So die geloof is kosbaar, en God sal hierdie geloof in stand hou. Die tweede rede hoekom hierdie vir ons belangrik is, is dat hierdie leer belangrik is, is dat mense gewaarsku word. Want as ons hierdie lees en ons sien, wel, dit is 'n werklikheid, dat daar mense is met hierdie publieke geloof in die sigbare kerk. Dan is dit nodig dat ons hierdie vermaning self hoor en ons harte ondersoek of ons aan Jesus vashou. En wat baie belangrik is en wat die Dordtse leerreël so mooi uitwys, is dat die Here werk deur vermanings. Hy werk deur waarskuwings. Om die gelowiges, die ware gelowiges, te voed, in stand te hou, maar hy werk ook deur waarskuwings om mense tot bekering te bring. So ons wil hierdie waarskuwings wil ons hoor en ons wil duidelik ondersoek of ons die ware geloof het. In die Dordtse leerreëls hoofstuk 5 paragraaf 14 waar dit dan praat oor die middele wat God gebruik. Dit is 'n baie belangrike artikel hierdie. Hoofstuk 5 vers 14 dan sê dit: Dit het God behaag om hierdie goddelike genadewerk. So God het besluit. Hy het besluit dit is reg. Dat hy die goddelike genadewerk, die goddelike genadewerk is daai ware geloof wat hy in ons ingeplant het, ingeskenk het, deur middel van die verkondiging van die evangelie in ons te begin. Ok, so die ware geloof begin deur die verkondiging van die evangelie. En so bewaar hy dit, ook deur die verkondiging van die evangelie. So dis hoekom ons konstant die evangelie moet hoor, want hy begin dit so, en hy bewaar dit so. Hy sê dit voort, en volëindig dit deur die aanhoor, die lees, en die oordenking van die evangelie, deur die aansporing, vermanings en beloftes daarin, en ook deur die gebruik van die heilige sakramente. Maar hoor julle daai woorde vermanings? En daai aansporings. Die Here, want mens kan daai aansporings, kan mens ook dan vertaal met waarskuwings. So die Here werk deur waarskuwings. Daarom is ons hierdie Psalm 50 lees, en ons lees daarvan af vers 6 tot 22, dan moet ons besef waarmee ons besig is, as ons hier saamkom, en as ons voor die aangesig van die Here lewe, die sakramente gebruik, is dit ernstig. Ons kan dit nie ligtelik opneem nie. Dis die Here wat ons daardeur wil voed, deur sy woord, deur die gemeenskap van die heiliges, deur die sakramente. En ons mag dit nie ligtelik opneem nie, want ons mense wat werklik in ongeloof hierdie middele van die Here misbruik en kyk wat sy oordeel kom oor hulle. En dit dryf ons dan net na Christus toe, nê. Dis ons enigste hoop. Dis ons enigste hoop, want het is net in hom waar ons die heil kan kry. Het is net in hom waar ons werkelijk die erns van die saak sal besef. Want het is in hom waar ons besef wat ons sonde is. En ons van nature ook maar net deur oefeninge sal gaan om goed te lyk. Maar het is die Here wat deur waarskuwings wil werk. Daarom dat hierdie leer vir ons baie belangrik is. Dat ons ja, so in stand gehou sal word, dat die ware gelowiges werklik sal aanhou besef waaroor dit gaan.